Ek het nooit 'n seun gehad van my eie nie, maar as my oudste dogter nou 'n seun was, sou sy een van die heel laaste innames van nasionale dienspligtiges gewees het. My stiefseun wat ouer is, is gelukkig geweest om dit te mis. Hy het by die polisie aangesluit en nie nodig gehad om diensplig te doen nie. Ander ma's was nie so gelukkig soos ek nie. Hulle het 'n seun gehad soos Dana Snyman, wat wel opgeroep was vir diensplig. Ons het Dana Snyman leer ken as 'n skrywer met 'n bepaalde styl. In seun wyk hy heeltemal hiervan af. Het jy geweet dat hy werkloos en doelloos rondgedwaal het en in 'n gewese bediendekamer in Pretoria geëindig het? Dit is nadat hy oneervol ontslaan is uit die weermag, maar eers se draai in sal 24 gemaak het, die psigiatriese eenheid. So, as jy wil weet, hoe word 'n seun 'n man? Lees self. Met seun neem daarna die lesers in vertroue vir die eerste maal. Koop gerus die boek. Dit is baie besonders.